Wat as jou inkomste nooit genoeg gaan wees nie? Ek is Melzane en ek het 'n tydjie gelede werk gehad. Dit was nie 'n permanente werk nie en dit was maar net om ondervinding op te doen. En die geld wat ek gekry het, was nie baie nie. Altyd as ek my geld ontvang het, dan het ek altyd gedink aan die rekeninge, petrol en kos wat ek nog moet koop, en jy voel dalk dieselfde. Jy voel dat jou salaris nooit genoeg vir jou gaan wees nie en glo my, almal voel so, want jy het so baie dinge en baie uitgawes. Maar wat as ek vir jou kan sê dat daar is 'n plan, daar is iets wat jy kan doen waar jy weer kan voel dat jou inkomste genoeg is. Jy kan ekstra inkomste verdien deur om 'n aanlyn besigheid te hê wat met 'n stelsel wat 24/7 vir jou kan werk, waar jy dit kan doen rondom jou werk. Jy kan jou 2 ure optel van 15 minute hier, 20 minute daar terwyl jy werk, en met een $900 transaksie het jy R15,000. Met twee van daardie is dit R30,000 in jou bankrekening. Dink net as jy by jou lesenaar kan sit en jy ontvang R30,000 in jou bankrekening. Sit vir my begin in die comments as ek jou kan wys hoe jy kan begin ekstra inkomste verdien.